Happy birthday, Piri. I would just like to say happy 30th birthday to my baby brother. Ik het 'n knoop op my knie, is hy normal? But nee, you're proud man, so groot man op 30. Of wat? 30 jaar oud is julle. Praat so net. Goed om voor me niet te stelen, you know. Waar is ook al? Ja, this is Perry, the last of it. Very special and I'm grateful and I'm thankful for God. Nam nam. And that he must have a fabulous day. Thank you, everybody. Kennis, hoe voelt jy jou? Somewhere, moet je de vlog maken. Jouw man is finally jouw ouderdom. Hoe voelt je daarover? Hij heeft het is gemaakt. Hij zei dat 5 jaar terug wil hij alles zo. Het is. Ik heb nog eens nog klomp woorden niet, maar oké. Nee, ik zie man van klomp woorden niet, man. Waar is ook al? Hij komt nou. Was hij mature van zijn ouderdom? Hij is wel. Hij is al lang al. Oké, als ik eerst over een mic praat, dan heb ik klomp woorden. Dan is Mike en Mike bij. Is er nog een boodschap voor hem als 30? Hij heeft gepraat bij jou 30th, we was allemaal daar. Ik heb een vlog van die ook, guys, ik ga naar die vlog toe. So wat is er voor hem te zeggen, van zijn 30th? Hij weet hij gaat die in die vlog, so say iets nice. Wat heb ik er eens lelijk gezegd? Hallo, jelle, hoe gaat het met jelle? Ga Michaelina. Adalah, liefie is baie, liefie jou. Dus kom aan al 10 jaar samen. Alle voorspoed. Dank je voor de goede man wat hij is. Voor mij en die pa voor Phoebe. Maar nog vele gezinnen, gezonde jaren voor samen. Dank je wel. Perry, oké, maar 30 jaar heb ik voor jou opgepast. Als je nou nog om te zien, zoals. Zien ze nog? Say, man of honor, guys. But nee, you're proud man, zo groot man op 30. Uncle Perry. Oom Perry. Danny, wil ik vasthouden? Waarom Pieter? Als je mag, als je mag. Hij zou je Pieter, ja, maar hij houdt het. Het is een Nog een woorden voor Perry, zijn birthday. Kijk, ik weet niet gaat zij die post niet, man. Volgende jaar. Ik heb volgende jaar. Maar this is Perry, the last of it. Hij houdt het kan zeggen. Je nog iets om te zeggen voor zijn birthday? Happy birthday, Perry. En mag zij die wonderlijke persoon is. Wat zij altijd is. Ja, als man jongen wat op 30 zo. Wat dan zijn? Die man wat dus altijd kan staan op maken. Ja, nee man, ik is lieve woman. Die persoon wat altijd zieke maakt ons als ze vriendenkring gaat uit. Pasta Perry. And always organize breakfasts and whatever. So stay the bra you up, bro. I wish you, Perry, all of the best. En dan Perry maakt zeker die chemistry blij. Ja, nee. Als ons nog iets van elkaar zijn dan. Maar hij zou jou altijd reminden, moet zijn geld die ook zien. So. Nee, geef die mic. Hallo. Geef die mic, Geef die mic, man. Geef die mic. Perry, hoe voelt het om data te wisselen? Bibi, wat zegt hij? The word of the day is eer jouw vader en jouw moeder. Baie embarrassing op die ding, alsjeblieft. Wat zegt hij, hoe voelt het om data te wisselen? Ja, guys, het wordt nog altijd hetzelfde, man. Niks special. Maar zij die ouderdom behaal en nog meer behaal wat ik en jouw ma is. Maar basically as a achievement is as 'n mylpaal. Ek het so sit ja, as 'n mylpaal. En miskien gaan ek dit seker môreoggend voel man, ek weet nie. As nog seker die nerves en excitement, maar as lekker as dit lekker is. Voelt het different? Voelt je body different? Like je aches, pains? Ja, vanoggend is my rug, die lower back. Maar ek dink hy's 'n issue by almal, die lower back pyn en die knieë. Ek het seker knoop op my knieë, is hy normal? Of wat? 30 jaar oud is julle. Praat so net. Jee! Iets om te zeggen. Alright guys, moet niet weinen. Hij doet sommigen wat massage doen zo. Dus dan Perry's sisters-in-law. Hij op weg, maar was het één gevangen? Was één gevangen? Kan ons op Perry alsjeblieft iets happy birthday zingen of iets? Kan ons zingen voor Perry happy birthday?
Iemand met een mooie stem, guys. Nou, dan is het klaar. Give me 5 minutes. Zij gaan niet terugkomen. I'm a hold it to it. I'm a hold it to it. I'm a hold it to it. Danny, wat toestaan met zijn handen? Het toestaan. Danny, die moet er een beetje te. Alright, guys, what's the Sami woman of honor? Nee, Auntie Mary moet net zeggen. Hoe voelt Auntie Mary? Auntie Mary zijn kind is data. And it's a bittersweet moment for me. Very special, and I'm grateful and I'm thankful for God. Respectable, and yes, well mannered. So yes, all the honor and glory unto our Lord Jesus Christ. Jesus Christ. Yes, thank you, Dylan. Zij is trots op haar kind, guys. Basically, wat ze zegt. Ik voel bietjie baie hartseer want ek het vanoggend besef hy is eintlik groot man. Like joh. Ek het nou die dag nog vir hom geabba op my rug. En nou moet hy vir my abba want ek is nou oud. So ja, ek is baie trots op hom. Hy's 'n goeie seun, goeie broer, 'n goeie man, 'n goeie pa, 'n goeie vriend, Dylan. Stem jy saam? Ja. So ons is maar net bly om sy dag met hom te vier. Dankie almal. Bernie, jy is 'n niggie van Swellendam. Ja, as hy eintlik veel wat hy kan sê nie, ek wil maar net sê hy moet nie voorbeeldig as seun jong man bly wat hy is en daai fondasie wat sy pa vir hom agtergelaat het, hy moet bou daarop want die fondasie is daar. Sy. Be a word of the day. Honor your parents so that you will have a long life. And that is word of the day. And that is for Perry Como. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Perry. Happy birthday to you. God bless you today. God bless you always. God bless you and keep you. Happy birthday to you. Hip hip. Right mense. Maar net dankie sê eerstens aan liewe Jesus dat my uitgespaar het op hierdie ouderdom. Is 'n mylpaal wat ek bereik het. En wat? En ek wil net dankie sê vir die genade wat hy my gegee het. Elke oggend my opgemaak het. En my ma, Feigen, Bernie, Marcus, ek wil vir julle net dankie sê ook. Wat julle gedoen het vir my oor die jare en vandag. En dankie aan almal, dankie aan Candice. Sy is op my pad staan. Baie dankie vir alles. My vrou, familie en vriende wat die is. Ek wil vir julle ook sê ek waardeer een en elk van julle wat die is. En baie dankie vir julle opkoms ook. Perry, happy birthday. Happy birthday, Perry. I wish you all of the best. I wish you happiness and a lot of blessings this year. And I hope that you have a good day. Ik heb nog een rijdt. Ik heb nog een rijdt.
kind of big. Ik is alright. Zij is alright. As jy bietjie wat. Ja, ek is alright. Look at this. Hy liefde. Hij is liefde. Nee, ene. Kan nie. Ene van liefde, ne? En ons het klop jare gewag vir hy liefde van hy braaf. Kijk, first of all. Kijk hier. Ons het Wat is hij? ek voel ek wil hom 'n bels of iets gee. Hy maak hier iets. Ik was maar heel. Die way hij opgereed. Ek soek hy is hy Bonnie en Clyde liefde. Hy. Sy Beyoncé en Jay-Z liefde. Die hebben we nog een week morgenochtend. Hoe laat moet je van? Ek moet help as 7 ingaan. Maar ek gaan nie weke 5 doen. Ek gaan 6 uur staan. Hy is maar van my kant af wat ek gaan hy guns doen vir hulle. Dus ze gaat 6 uur al. 6 uur is ek by die week. But traffic gaan my allow om 9 uur uit te kom. Maar die traffic is hectisch op zondag. Op zondag is het crazy funerals. Is Nee, crazy kijk hier. Zondag, cake. Ik praat van cake. Oh ja, ski. Grocery shopping Mense voor wil de week. nog donuts uit koop op sonoggend. Julle weet wie julle is. So traffic is crazy guys. Wees dit reg. Nee, 100%. Kijk hier, maar hij wil 6 uur gewisseld. Hij gaat zijn beste draaien. Hij is het ding. Wees dit reg. Maar soos ek sê, ek kan nie mens gou af nie. Ek kan nie die 4 nou doodgooi ookie man. Dit gaan nie weekie. Ek moet nog wag tot pas 1 toe om die ding dood te gooi. So ek hoef hier van slaap hoor. So as jy En as hij is het om nou die as vier. hy is dit om nou dood te gooi. Ja. As koud hier buite maak jy 4. So plus slaap op ure. Dit balance lekker uit. Especially as 'n 30-jarige. Ja, plus ek is nou 'n veteran. The girl like you. First of all. So mense as julle nog ouers het, waardeer hulle, siblings het, waardeer hulle en probeer tyd maak vir hulle. Van as dit nou so kom en iets gebeur saam hulle, moenie die hardste help hulle funerals nie. Moenie oor hulle kus waar hang nie. Want jy het nie genoeg tyd saam hulle gehad nie. As wat sy maak van dit. So ja, mense, jammer nou vir almal daai. Ek dink dit kom in die ouderdom. So die wisdom ja, by jou ouer raak of wyse raak mense ja. Maar ja mense, geniet maar die aandjie saam mee. Weer eens dankie vir julle almal. Dankie julle. Last, now everybody go to breakfast.